What's up julle, hardloop hierso. Ons hoop dit gaan goed. Hallo almal, net weer eens dankie van ons kant af. Ons wens almal 'n geseënde 2026 toe. 2025 was 'n goeie jaar, dit is 'n besige jaar. Ja, en van ons af hoop ons net julle het 'n goeie jaar vir 2026. Alles van die beste en 'n geseënde een vir julle. Geniet dit. Goeiemiddag Tyla, gemeenskap en familie van Laerskool Concordia. Hierdie was 'n baie uitdagende jaar gewees. 2025 het op verskeie terreine, verskeie plekke ons onder druk gesit. Die onderwys het verander. My wens vir elkeen is dat 2025 met 'n deur toegemaak word. Dat ons heeltemal sal vergeet van wat voor pre-COVID gebeur het, na COVID gebeur het en dat ons nou die nuwe era sal ingaan van 2026. Dat ons gemeenskap hande sal vat, by mekaar sal staan, sal vergeet van die verlede en 'n nuwe toekoms sal betree. Mag ons daardie deur so mooi toemaak dat ons nie sal terugkyk nie, dat God ons by die hand sal neem en 'n pad saam met ons sal stap, dat ons sal weet ons dien 'n lewende God, soos ons ook met ons produksie gewys het, die lig van alle liggies. Mag hierdie seisoen vir u net die mooiste inhou en mag die dag van môre 2026 soveel dae met soveel positiewe, soveel mooi vir een en elkeen inhou. Ons bid God se seën oor u almal. En mag 2026 die mooiste jaar tot nou toe vir een en elkeen wees.